Ek groet u baie hartlik welkom hier by ons woordbediening weer vanoggend. Ek vertrou ek vind u veilig en in goeie gesondheid. En ons wil u die Here se seën toebid wanneer ons saam rondom sy woord vergader. Kom ons buig ons hoofde. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en trou bly tot in ewigheid. Amen. Broeders en susters, ek bedien vanoggend die Here se woord aan u uit die tweede boek van Kronieke. 2 Kronieke hoofstuk 24 lees ons vanaf die eerste vers. Joas was 7 toe hy koning geword het en hy het 40 jaar lank in Jerusalem geregeer. Sy ma was Sibja uit Bersiba. Solank die priester Jojada geleef het, het Joas gedoen wat reg was in die oë van die Here. Jojada het vir Joas 2 vrouens gekies en Joas het seuns en dogters gehad. Joas het besluit om herstelwerk aan die huis van die Here te doen. Hy het die priesters en die leviete bymekaar laat kom en vir hulle gesê: "Gaan die stede van Juda deur en samel geld in om die huis van God te herstel soos wat dit van jaar tot jaar nodig mag wees. Doen dit nou dadelik." Die leviete het die opdrag echter nie dadelik uitgevoer nie en die koning het die hoëpriester Jojada laat roep en vir hom gevra waarom het hy nie toegesien dat die leviete die bydraes uit Juda en Jerusalem inbring nie. Dit is die bydraes wat die Moses, die dienaar van die Here van die gemeente van Israel gevra het vir die tent van die getuienis. Dit was die goddelose Atalia en haar volgelinge wat die tempel in verval laat raak het. Hulle het selfs die wijdingsgeskenke van die huis van die Here vir die Baals gebruik. In opdrag van die koning is daartoe 'n kus gemaak en voor die tempelpoort gesit. En in Juda en in Jerusalem is aangekondig dat die bydraes wat Moses die dienaar van die Here in die woestyn al van Israel gevra het vir die Here gebring moes word. Al die leiers en die hele volk het die geld met blymoedigheid gebring en in die kus gegooi. So het al die bydraes ingekom. Telkens wanneer die kus na die leviete toe gebring is vir kontrole namens die koning en hulle vasgestel het dat daar baie geld in is, het die sekretaris van die koning en 'n beampte van die hoëpriester gekom en die kus leeggemaak. Dit is dan weer op sy plek teruggesit. So het hulle elke keer gedoen en daar is baie geld ingesamel. Die koning en Jojada het die geld oorhandig aan die mense wat vir die instandhouding van die huis van die Here moes sorg. En die het klipkappers en ander vakmanne in diens geneem om die huis van die Here te herstel en ook vakmanne in yster en brons vir die opknappingswerk. Die werkers het gewerk en die herstelwerk het vinnig gevorder. Hulle het die tempel herbou sodat dit weer was soos vroeër. Hulle het dit weer sterk gemaak. Nadat die werk afgehandel is, is die geld wat oorgebly het aan die koning gegee en aan Jojada oorhandig, wat daarmee tempelgereedskap laat maak het, gereedskap vir die tempeldiens en die offers, panne,
en ook goue en silwer gereedskap. Solank Jojada geleef het, is daar voortdurend brandoffers by die tempel gebring. Jojada het 'n hoë ouderdom bereik. Hy is dood toe hy 130 jaar oud was. Hy is in die Dawidstad begrawe by die konings, omdat hy goeie werk gedoen het vir Israel, vir God en vir sy tempel. Na die dood van Jojada het die leiers van Juda die koning kom op hemel en hy het hom daar dit laat geval. Toe het hulle die huis van die Here, die God van hulle voorvaders verlaat en gewyde palen en afgodsbeelde gaan dien. Met die sondige optrede van hulle het Juda en Jerusalem die toren van die Here op hulle gehaal. Die Here het profete na hulle toe gestuur om hulle na hom toe terug te bring en die profete het hulle gewaarsku, maar hulle het nie geluister nie. Die Gees van God het vir Sagaria, die seun van die oorlede priester Jojada, in besit geneem. Sagaria het voor die volk gaan staan en vir hulle gesê, so sê God, waarom oortree julle die gebooie van die Here? Dit sal nie met julle goed gaan nie, omdat julle die Here verlaat het, sal hy julle verlaat. Maar hulle het 'n valse aanklag teen Sagaria bedink en hom op sy bevel, en hom op die bevel van die koning met klippe doodgegooi en in die voorhof van die huis van die Here gelos. Die koning Joas het nie gedink aan die liefde wat sy pleegvader Jojada aan hom bewys het nie. Hy het Jojada se seun vermoor. Sagaria het, toe hy gesterf het, gesê, die Here sien dit en hy sal julle straf. Met die wisseling van die jaar het die leer van die Arameërs 'n aanval op Joas gemaak. Hulle het Juda en Jerusalem binne gedring. Al het die leiers van die volk, al die leiers van die volk het hulle doodgemaak en die buit wat hulle gemaak het vir die koning van Damascus gestuur. Die Arameëse leer het met 'n klein klompie manskappe gekom en die Here het 'n baie groot leer in hulle mag oorgegee. Dit was omdat die volk die Here God van hulle voorvaders verlaat het. Die Arameërs het die straf van God oor Juda voltrek. Toe hulle weggaan, het hulle hom swaar gewond en so agtergelaat, en sy eie amptenare het toe teen Joas saamgesweer en hulle het hom in sy bed vermoor. Dit was omdat hy die seun van die priester Jojada doodgemaak het. So is Joas dood. Hy is in die stad van Dawid begrawe, maar nie in 'n koningsgraf nie. Die manne wat teen hom saamgesweer het, was die Ammoniet Sabbat, die seun van Saman, en die Moabiet Josabat, die seun van Suar, die goewerneur oor sy seuns en oor die grootte van die afkoopsom wat hy moes betaal en oor die herbou van die tempel, is opgeneem in die kommentaar op die boek van die konings. Sy seun Amasia het hom as koning opgevolg. Ons lees tot sover. Broeders en susters, ek wil weer vir u die woorde lees wat ons in vers 2 vind. Daar staan geskrywe 2 Kronieke 24 vers 2: Solank die priester Jojada geleef het, het Joas gedoen wat reg is
in die oë van die Here. Broeder en suster, elke gelowige het 'n geskiedenis wat vertel van die ontwikkeling en van die groei wat plaasgevind het in sy of in haar lewe. Vooral in jou geloofslewe is daar persone wat 'n baie besondere bydrae gemaak het op die manier hoe jy glo en hoe jy die Here vandag nog dien. Ja, dit is so dat die Here vir ons mense in ons lewens gee, mense wat ons vorm en wat ons lei, wat help dat elkeen van ons so tot 'n eie volwasse geloof kan kom. So kan elke een self verantwoordelikheid aanvaar om self tot goeie besluite en rigting in die lewe te kan kom. Dink hier maar byvoorbeeld aan die groot invloed wat Paulus op Timoteus gehad het. En Paulus self, hy kon weer bou op die wonderlike opvoeding in die geloofslewe van Timoteus wat hy by sy ouma Eunice ontvang het. Ja, elkeen van ons, broeder en suster, het ook sekerlik sulke mense in ons lewens. Kan getuig van mense, groot geloofsfigure wat ook in ons eie geloofslewens 'n voorbereidende en 'n voorbeeldige rol gespeel het. So het die Here elkeen van ons as gelowiges gevorm. Was daar vir ons geestelike vaders en moeders? Want ons kan vandag nog put uit die dinge, uit die geestelike skat wat in ons belê is. U kan self nou waarskynlik dink aan sulke persone, figure in jou eie lewe. Maar broeder en suster, hoe wonderlik dit ook al is om stewige gelowiges in jou lewe te kan hê, kan geen gelowige in sy eie geloofslewe op daardie vlak bly stil staan nie. Elke kind van die Here moet ook self op 'n punt kom waar jy geestelik gespeen raak en waar jy op jou eie voete kan staan. Vorming is wel baie belangrik, maar dit moet tot selfstandigheid lei. Dit moet jou daarheen lei dat jy jou oortuigings en jou standpunte self kan verdedig en dat jy jou besluite self kan maak. Jy kan nie die Here dien en die goeie najaag deur altyd in die geloof geabbat te word nie. Want u sien, broeder en suster, hierdie hoofstuk wat ons vanoggend gelees het, leer aan ons dat God selfstandige geloof van sy kind verwag. Hierdie les kom baie mooi na vore in die lewe van Joas, die koning van Juda. Daar was ook 'n geestelike reus in sy lewe
'n reus wat hom geskool en hom gerig het. Maar toe hy die dag op sy eie geloofsvoete moes staan, toe het Joas gewankel. En dit het tot 'n tragiese einde gelei. Kom, ek nooi u uit. Kom, ons leer dan nou vanoggend uit die Here se woord hierdie groot les in koning Joas se lewe. En wanneer ons dit doen, is daar drie sake wat na vore kom. In die eerste plek let ons op koning Joas se goeie begin. Daarna kyk ons in die tweede plek na koning Joas se skokkende verval. En in die derde plek sien ons koning Joas se tragiese einde. Ons begin dan weer te kyk na Joas se goeie begin. Nou, broeder en suster, toe Joas gebore was, was daar chaos in Jerusalem. Atalia, die dogter van die goddelose koning Agab, het toe op die troon gesit. Sy het hierdie amp vir haarself toegeëien en sy het geregeer deur moord en doodslag. Ja, sy het op so 'n manier probeer om die hele koningshuis van Dawid uit te roei, sodat sy op so 'n manier haar eie valse koningskap kon bevestig en beveilig. Agter hierdie handelinge en strategie van Atalia sien ons egter ook die Satan se listige hand raak. Want deur hierdie gewetenlose Atalia se afskuwelike dade is dit juis die lyn waaruit die Messias gebore moet word wat hier in gedrang kom. Ons lees egter ook in die Bybel in hierdie tyd van 'n ander vrou met die naam van Josabat. Sy was 'n vrou wat 'n groter krag as Atalia besit het, want sy was 'n godvreesende mens en sy kom en red die heel laaste een in die koningslyn van Dawid. En dit is die kind Joas. Sy versorg hierdie eenjarige babietjie waar sy hom in die linnekamer van die paleis wegsteek. En later, toe daar vir haar geleentheid kom, toe smokkel sy hierdie kind uit en sy neem hom na die tempel toe. Daar waar die toekomstige koning onder die wakende oog van Jojada die hoëpriester sou opgroei. Ja, onder Jojada die hoëpriester sou Joas opgevoed word. So, broeder en suster, word Joas se eerste speelplek die heilige omgewing waar God gedien en geëer word. Hy is omring met die dienaars van die Here, met die dinge van die Here. Toe Joas 7 jaar oud was, besluit Jojada, dis nou genoeg. Hy organiseer 'n heilige revolusie teen die bewind van Atalia en hierdie staatsgreep is suksesvol. Atalia word in die perdepoort doodgesteek en die nuwe koning uit die huis van Dawid word gekroon op 7-jarige ouderdom. Jojada is egter daar om die koning te ondersteun. Watter genade dat Joas sulke mense
Die vormende hand van die Here wordt eindelijk hier so mooi raak gezien in die mensen wie ons levenspad kruis. Alles met die Here se plan daarachter. Onder koning Joas wordt die tempel onder andere nou weer herstel. Hierdie tempel wat Atalia verwoes het, bou hulle nou weer op. God het nie verniet vir Joas gespaar, gelei en gevorm nie. Opvoedkundiges leer ons juist dat die eerste 7 jaar van een kind se lewe so uiters belangrijk is vir die rest van sy lewe. En daarom, broeder en sister, laat elkeen van ons wie ouders is of wat dalk katekisasie gee of wat geroep is om voor kinders in een klaskamer te staan, laat ons allemaal saam een belangrike ding onthou. Soos Jojada moet ons nooit die verbondsroeping minacht waarmee God ons as voorbeelde geplaas het nie. Tot in een mens sy ou dag kan hy put uit dit wat ons die kinders nou leer. Maar broeder en sister, daar is ook een ander saak wat ons in die geschiedenis hier raak sien en leer. Daar is nie net die vrome voorbeeld van Josabat en Jojada te sien nie. Nee, ook die verdere verloop van Joas se lewe roep ons op om dit van nader te beskou en daaruit iets te leer. Daarom kyk ons nou in die tweede plek na Joas se skokkende verval. Joas, die koning van Juda, het ons nou gehoor een prachtige begin gehad. Dit het veral sigbaar geword in sy herstel en opbou van die tempel. Maar jy weet, broeder en sister, dit is baie makkeliker om een tempel te bou as wat het is om self een tempel te word. God het groot dinge vir Joas gedoen en Joas het self ook mooi dinge vir die Here gedoen, maar toe Jojada sterf was dit amper asof die kerk sy hele invloed op Joas daarmee saam gesterf het. Vooral lees ons toe die leiers van Juda kort na Jojada se baie besondere begrafnis, toe hierdie jong leiers voor die koning kom buig het. Nou, hierdie jong leiers was deur die wêreld beïnvloed en hulle het by die koning gepleit vir verandering. Vers 17 van ons geleese hoofstuk lui eintlik vir ons die begin van die verval aan. Daar staan geskrywe en Joas het na hulle geluister. Hy het sy beginsels saam met Jojada begrawe. Daardie was toe nie lewendige geloofswaarhede wat binne in hom gegroei het en waarvoor hy self as mens lief geraak het nie. Nee, sy geloof was maar soos 'n rankboontjie wat nie self kon bo bly sonder die riet waarom dit gegroei het nie. Sulke geloof, geliefdes, kom tot 'n val, want dit is
gegrond in 'n blote gehoorsaamheid aan advies en aan reëls. En dit is nie gegrond in 'n dankbare verhouding met 'n liefdevolle hemelse Vader nie. Hierdie leë geloofssiening kan nie die toets van die duivel of die toets van die wêreld weerstaan nie. Toe daar korrupte raadgewers op die toneel verskyn het, het Joas dadelik gevou. Joas voel dat hy nou meer in lyn met die nuwe dinge moet kom, aangesien daar nou niks meer is wat hom rem nie. Hy wou meer op, soos wat daar gesê word, op datum gekom het met die veranderende tye. Die oudtydse tempeldiens kon nie meer antwoorde bied op die jong prinse van Juda se drome nie. Joas wil op sy beurt ook daarom nou nie gesien word as 'n leier wat vasgehak het by die kerk se ou manier van dink nie. Broeder en suster, dit is nie alleen hartseer dat Joas so verval het nie. Dit is ook skrikwekkend om te sien hoe arrogant en hoe aggressief hy sy nuwe lewensvisie verdedig. Selfs wanneer God 'n profeet na hom toe stuur om hom te waarsku, buig hy nie voor die boodskap van die Here nie. Inteendeel, Sagaria die profeet, nogal die seun van Jojada, word blaatant vermoor. Nou is Joas as 'n mens onstuitbaar. Sy populêre nuwe benadering laat hom volledig in die duiwelse diens. Hy doen nou letterlik sonde op sonde op sonde. Ja, tot 7 maal toe oortree hy die godsdienstige wette wat hy as kind so baie mooi geleer en so goed geken het. In die ou rabbynse tradisie word die 7 sondes wat Joas gepleeg het reg onder mekaar geskrywe. Die tradisie noem die sondes dan as volg: hy laat die priester doodmaak. 2, hy minag die profetiese woorde van God. 3, hy vernietig die reg. 4, hy vergiet onskuldige bloed. 5, hy besoedel die ingang van die tempel. 6, hy breek die Sabbatswet. En 7, hy verag die dag van versoening. Dis die 7 Joodse wette wat die Jode sê volgens hulle tradisie Joas gebreek het. Nou Sagaria, die seun van die priester Jojada, word so die eerste martelaar vir sy geloof onder die bewind van koning Joas. Joas se geloof was so swak met die toets vir selfstandigheid dat hy nie eers die genade wat die Here aan hom betoon het deur Sagaria spesiaal na hom te stuur meer raak gesien het nie. Hy het nou vry gevoel om te doen wat hy self wou, want daar was niemand meer wat hom kon vashou nie. Broeder en suster, hoe gevaarlik is dit tog nie as jy nie jou vorming selfstandig laat ontwikkel nie. Dit is tragies
as jy Jesus Christus beskou as een wat jou wil terughou, as iemand wat oudtyds is en wat nie regtig verstaan wat jy nodig het en hoe jy droom nie. Dit is ook tragies as iemand begin dink dat die kerk net daar is om jou vas te vat en om jou dop te hou, in plaas daarvan dat jy in die kerk al die wonderlike geloofswaarhede jou eie maak en dat jy self 'n boom word met diep en sterk wortels wat weer vir ander stewigheid en oorgawe kan leer. Selfs ons jong mense moet besef dat Christus jou roep om so te leer lewe dat jy uiteindelik op jou eie bene kan staan en dat jy self in sy krag regop kan bly en rigting kan hou. Hy wil jou nie oudtydse lesse leer of vir jou reëls maak om jou lewe vir jou te versier nie. Hy het sy lewe vir jou gegee juis sodat jy met blydskap vir hom kan lewe, dinge kan doen. Ja, broeder en suster, daar's baie dinge wat nou sogenaamd modern of op datum mag lyk. Moenie dat dit jou vang nie. Dis maar net skimme van vryheid wat die duiwel inspan om jou vorming te vernietig. Christus se gelowige kinders lewe nie oudtyds nie. Dis nie waar nie. Maar hulle is juis besig om gevorm te word vir 'n toekomstige eeu. Dis waarheen ons op pad is as ons Jesus nou volg. Ook ons as volwassenes, ons moet besef dat ons dinge nie doen net omdat ons daarvoor advies of aansporing ontvang het nie. 'N selfstandige gelowige doen dinge vir die Here uit sy eie, omdat sy selfstandige geloof daarin juis vreugde vind en uitlewing. Diegene wat met 'n kunsmatige geloof bloot ander probeer beïndruk, na wie hulle dalk miskien opkyk of vir wie hulle dalk miskien versigtig voel, hulle moet nie hierdie profeet Sagaria se woorde minag nie. Die Here sien dit raak. Moenie dinge doen omdat jy uit die moeilikheid uit wil bly en nie regtig jou hart daar weet nie. Kry selfstandigheid in jou geloof met oorgawe en uitlewing. Ons sluit af. Die derde saak sien Joas se tragiese einde. Nou broeder en suster, die woorde van die profeet Sagaria se laaste preek het nie lank nadat hulle hom gestenig het nie inderdaad waar geword. God trek sy hand terug van sy volk. Jerusalem word beleer deur die Arameërs, die afgode en die palle wat hulle op die hoogtes aangebring het, waarvoor die wêreldsgesinde Jode gebuig het, was nou magteloos. Nou roep die bloed van Sagaria uit die hemel. Selfs die feit dat die vyand maar met 'n ou klein aanvalsmaggie aanval, klein leermag, bied geen hoop nie. Want u sien, dit is nou God
sy straf, wat neerdal wanneer hy net eenvoudig sy bewarende hand terugtrek. Die mooie stad word geplunder en die buit gaan Damascus toe. Joas self word op die einde deur sy eie mense gewond en later gedood. Hy, die een wat agter die prinse van Juda aangeloop het, moes toe 'n uiters vernederende dood sterf. Daar is nou niemand meer wat vir hom advies kan gee nie. As 'n veragte sterf hy in sy bed en word hy nie eers as 'n koning begrawe nie. Hy het ook nie die Here in vreugde gedien nie. Op die einde was daar ook geen reëls meer oor wat hy moes nakom, wat hom kon red nie. Dit wat hy uit sy goeie opvoeding kon put, was toe alles uitgeput. Hy was leeg en hy sterf rigtingloos en sonder om eers te verstaan waaroor alles eintlik gegaan het. Hoe tragies. Broeder en suster, weet jy waaroor dit eintlik gaan? Is jou geloof en jou godsdiens stewig, omdat dit op sterk bene staan? Geloof mag nooit bloot net die navolging van 'n blote kode wees nie. Daar moet insig wees wat selfstandigheid en volwassenheid meebring. Dan sal jy nooit voel asof jy alleen staan sonder enige iemand wat jou advies kan gee nie, want dan staan jy by Jesus Christus, wat jou nie aan jou goeie opvoeding meet nie, maar aan jou selfstandige oorgawe. Dan sal jy weet dat dit ook jou taak is om persoonlik sy eer te beskerm, sy regering te belei. God vra selfstandige geloof van sy kind. Amen. Kom ons dank nou die Here saam in die gebed. Here onsse God, ons loof en ons dankie dat ons vanoggend ons weer kon verheug in die diepte en in die rykdom van u heilige woord. Hoe dat u ons opbou, hoe dat u ons sterk maak, ons opvoed en onder leiding van u Heilige Gees ook so lei dat ons volwasse in die geloof selfstandig voor u kan staan met oorgawe, met bewondering en met dankbaarheid. Ons dank u vir die gawe van die geloof wat ons van u Heilige Gees ontvang het en dat daardie geloof ons aan u verbind. Laat ons dan altyd ook groei en toeneem. Ons bid Here dat u ook in hierdie dag, in hierdie tyd, u kinders veilig sal bewaar van onheil en gevaar. Wees met hulle wat siek is en dink aan hulle wat na u roep in nood. Hoor en verhoor wanneer u kerk voor u buig. Lei ons in hierdie dag en wil u ons seën met die keur van u seëninge. Ons bid dit met die vergifnis van ons sondes om Jesus Christus ons Here ontwil. Amen. Ek dank u dat u ingeskakel het. Ek bid u 'n geseënde dag toe. Totsiens.